It's already open on this. I'll see you in Where's Jason? Hy's toe. He went home. Wat het jy aanval, né? Bro, ek was jump toe. Jy het my aanval. Ek gaan floating platform. Okay, sure. Ek kan by nie weer tot die daar. Plezier weet jy wat? Luister gou vir my. Ek luister. Jy chommies gaan elke keer alles gaan doen wat jy moet doen. Hoor jy my? Nee, raai jy vir die sessie? Ja. Dis nie nou voor die Kathy, alsjeblieft. Nee, dat is de raar voor de dienst. Ja, sorry, alsjeblieft. Nee, zit ik gewoon uit. Zit ik blauw Ik zie van je. Ja, maar wat is dit? Blauwpool. Nee, is nie blauwpool soos in het is lyk soos 'n ding wat in 'n kop pas. Het is een aard. Dis my ore, mama. Beautiful. Even get this lock. Ja, nou, ek het hele floating platform vir myself. Wat is wat dit? Nou. Dit is iets, ja. Ja. Twee. Accurate officer. Accurate girl are your Accurate for often the girl officer. Nee, ja. Nee, ek het nou die brood daarbo gesit. Okay. Duimpies. Hoe kom jy daar gesit? Lees jy? Want as hulle begin brood vat, dan gaan hulle nie ophou nie. Los hulle, dat hulle brood eet. Dit is Bro, jy weet. Nou, as die keer as kees van is daar niemand, dan ons weggaan. Nou is daar niemand. Dit kan moeilijk.
Ach, yes, mos, als ik wegvlieg. Wacht, nou dat ik yes is niet. Off! Ish. Ik wil mijn coverkie afval. Hoe kom je die kamer af? Ik kan niet meer met die cover gespeeld. Location exposed. Airdrop has been delivered. The airdrop is coming. Ik heb het zo gezien. Maar je ziet toekomst. Je weet nou zo klaar met die game. Ga maar net in die lag blijven. Airdrop has been delivered. Is die was het ding van de night? Ons het helaas een beetje klaar gedrink. Ach, ja, dat is wel nog niet kras voor een feest spelen. Dan iets, als je probeert dan te feestje. Ik was het niet goed. Dus ik zei dat het klaar is. Topak. Airdrop is coming. Airdrop has been delivered. Staan stil. Ach, yes. Ja, precies, ouwens. Help je ze telefoon weer niet. En als ik je nog goed moet. Ook een film met zo'n rond. Yes, Je zit hier onder al bij de opvoeding. yes, nou moet ik weer jou te mogen kijken. Maar ik rijd niet de manier om het dit te doen. Dat is wel een zwart rugzak. Een zwart zak erbij. The safe zone is collapsing. Half of the teams are eliminated. Just kijk.
Daar verloor ek XP. Kry 'n manier om my dood te maak. Mense moet jou doodskiet, PC. Kry 'n kar. En dan plof jy die kar by my. Die kan nog steeds nog die match As ek gekom. ooit kan ingaan. Your airdrop is coming. Sien. Oh. Airdrop has been delivered. Nope. Ja. As jy ooit dit probeer. Ek sommer hulle se brek die ding mens. Gaan aan met die match, los vir my net daar. Ek kan fok doen nie man, my foon wil fok doen nie. Push, los my uit. Kan hy los my uit? Ek het bruk sy almal. Sy almal gebruik. Ja. Maar kom net dood. Hy wil uit baie net Dis nie so ooit die kill sal gaan. saamweer. Nee. Hoekom het hy sy bike opgeneem? Ek het ook al goed opgegee vir my vrou. Ja, maar jy het dit gekry nadat jy jou vrou gekry het. Nie voor jou. Airdrop has been delivered. Call of Duty. As jy jou bike gehad het, sou ek nie meer kon staan. Ek het jou lank Kan nie. voordat ek nie gekry het. Ja, maar jy het nie Dit is ons nog uit. bike staan daar. So please nie. Ag, sy is toch daar nie meer so kill. Hy sê nie veel verder. Ja. Hierdie breinsel wat hier buite is. Dit is ook so. Okay. Kan beplan waar gaan ek toe. Ek sal sal nou vir hom dit doen. Nee, PC, as jy hy neersit. Ek kan nie die game los nie. Dis rank. Ek, nee. Kan nou nie meer my geduld los nie. En dit op. My geduld is ook vat. Nee, jy gaan dit nie. Jy gaan dit nie doen nie. Gaan jou gaan seer kry. Sit op jou hande. Sit op jou hande. Jy gaan dit nie doen. En daar is ek hier nog. Safe zone is collapsing. Your airdrop is coming. Ek gaan die kant toe gaan. So fokker nie sy tom die het. Wat so gaan ek jou? Dis is kom gaan kry nie. Ek moet maar jou kant toe hardloop. Airdrop has been delivered. Geluk vir jou. Dankie. Sy het ons met dit maak. Hoor jy so maar Jan het ook nou nie geweet wat ons met die sê toe ek haar uitkoop en sê kom. Ja Jan. Maar dat jy nie ook goed kan vind kom ons koop. Ek weet ook nie want ek dink al het jy maar gesê dat jy
I'm going to swear, I don't give a shit. I can hear one of these is going to sleep in the parts. The doors mag je recht doen. Zie maar, de doors mag je recht doen. Je ziet over de groep te doen is. Deze komen jullie goed maak veel laten. De wijze data wat je krijgt, die vervlogen. De volgende jaar. Ik heb de wijze doen. En dan gaan we weer 4 jaar. Meestal niet altijd 4 jaar gaan. Nee, maar. Ja, nou weer 6 jaar. Ik heb het in 21 gedaan. One. Down to the last fight. 5 jaar. Als je niet met PvP, Ja. dan automatisch hernieuwen met Ik het jou gehoord. Ja, zie je. Zo te laat. Airdrop incoming. Ja. Als je niet met PvP hernieuwen, dan moet je PvP hernieuwen. En dan doen we het. De PvP is 2 jaar geldig. Daar had je niet PvP. Zo veel PvP wel. Ja. The safe zone is collapsing. PvP is 2023. 2 jaar. Elke 2 jaar. Ja, maar mijn licentie hebben we voor 5 jaar. Ja. Maar dan moet elke 2 jaar in de fuck. Dat is nog gezien. Even met mijn licentie hebben. Nooit. Die met je PvP hebben. Want als jij trokken moet stoppen, want die pakt niet. Of je moet trokken gaan. En mijn jaar. Mag me ook zeggen. Je kan mijn bloedborst doen. Mijn tong uit te krijgen, dat kan Bereik verjaar dinsdag, né? Ek het vir jou elke keer nog so lank op die stuk bot en ek weet nie waarvan jy dit kry nie. Asseblief, los die bier is onder. Nee, ek soek beersbot en ek sal weet wat dit wat. Graag is morgen. Los die bier is onder, asseblief. Jy loop baie besig met net hier strop. So lank stuk bot of fucking 'n borrelbrand. Oh my son. Ek val uit. Jy moet die raai goed sien. Nou ja, Bietjie boela. wat moet die arme kinders gaan doen? Hulle wag op hulle pyn. Ek wag vir my pyn. Ekskuus. Ja. Ekskuus. Ek wag vir my pyn. Ekskuus. Ja. Ek het nog nie pyn gekry nie. Dit is nie my geld nie. Dit is nie my geld nie. En dan maar my pap man. Ek kom my kant. Armboor. Dit.